Als jij ooit bij Jezus verdienen, wat daar is door die bloed van die lam, groei jij in genade verbeveiligen, door die kostbare bloed van die lam. Ja, is jij rein, door die bloed, door die kostbare bloed van die lam. Is je ook hier vlekloos soos die sneeuw, so wit weer die kostbare bloed van die lam. Wandel jy nou dagelijks met jou heiland saam, weer die kostbare bloed van die lam. Is jou siel volkome in sy grote naam, weer die kostbare bloed van die lam. Is jy rein, door die bloed, halleluja, door die kostbare bloed van die lam. Is jy ook hier vlekloos soos die sneeuw, so wit, door die kostbare bloed van die lam. Om die bruidegom is al jou klere wit, rein gewas door die bloed van die lam. Is jy ook bereid om aan die feest te sit, door die kostbare bloed van die lam. Is jy rein, door die bloed, door die kostbare bloed van die lam. Is jou klere vlekloos soos die sneeuw, so wit, door die kostbare bloed van die lam. Sonde af wat jou nog so besmet, word gewas deur die bloed van die lam. Die fontein vloei nog wat nou jou siel kan red, deur die kostbare bloed van die lam. Nou, is jy rein, deur die bloed, halleluja, deur die kostbare bloed van die lam. Is jy ook vlekken soos die sneeuw, so wit, door die kostbare bloed van die lam. Is jy rein, door die bloed, halleluja, door die kostbare bloed van die lam. Is jy ook vlekken soos die sneeuw, so wit, door die kostbare bloed van die lam. Is jy rein, door die bloed, halleluja, door die kostbare bloed van die lam. Is jy ook weer vlekken soos die sneeuw, so wit, door die kostbare bloed van die lam. Yes, I'm washed in the blood, in the soul cleansing blood of the Lamb. Yes, my garments are spotlessly are white as snow. Yes, I'm washed in the blood of the Lamb. Oh, yes, I'm washed, hallelujah, in the blood. Yes, hallelujah, in the soul cleansing blood of the Lamb. Yes, my garments are spotless, they are white as snow. Soul cleansing blood of the Lamb. Oh yes, I'm washed in the blood, hallelujah, in the soul cleansing blood, the Lamb. Yes, my garments are spotless, they are white as snow. Yes, I'm washed in the blood of the Lamb. Oh yes, I'm washed, oh yes, I'm washed in the blood, in the blood, in the soul cleansing blood of the Lamb. My garments
prys U daarvoor. Halleluja, halleluja. O, die bloed van Jesus, ons dankie. Vader, ons kan uitroep in hierdie uur. Onse Vader wat in die hemel is, laat U naam geheilig word, laat U koninkryk kom, laat U wil geskied. Soos in die hemel, net so ook op hierdie aarde. Halleluja. Dankie, Here Jesus, dat ons kan sing. Ons is gewas deur die kosbare bloed van die lam. Nie net gewas nie, maar ook duur gekoop. En ons dankie dat die bloed van die kruis vir ons versoening gebring het met die Vader. Deur U, baie, baie dankie, dat ons in hierdie dag kan ten volle besef, wat 'n waarde die bloed van die Here het, en sonder die bloed, kan niemand werk nie. Here, dankie, dat U en die Vader, selfs die Heilige Gees, net deur die bloed werk. En ons eer U, dat ons weet dat hierdie werk wat U gedoen het, en die werk deur die bloed, het miljoene mense al by U gebring, en hulle is wit gewas en rein gemaak in die bloed van die lam. Ons eer U in hierdie dag daarvoor. Halleluja. So voorreg om te weet, dat U het U lewe gegee, sodat ons lewe kan gee, deur onsself te verloon en U te volg, in U bloedspoor, tot agter die voorhangsel heen, waarvan U die voorloper is. Ons kan agterna loop, Here, maar net as ons onder die bloed, deur die bloed, in U bloedspoor wandel. Dankie dat U dit vir ons moontlik gemaak het. Want dit wat ons ontvang het, duur gekoop, deur U bloed, sonder dat ons 'n sent betaal het. O, dankie, Here, dat geld kan dit nie koop. Heer, is U alleen wat het gee, sodat mense gered kan word. Eer U ook daarvoor. So dank ons U dat ons so saam is. Ons wil saam bid vir almal wat siek is. Here, wanneer ons praat van deur die bloed, dan besef ons net een ding, dat selfs die genesing vind plaas in en deur onder die bloed. Halleluja. Want Here, geen wond op 'n mens is sonder bloed. En U het baie wonde opgedoen. En deur U wonde daar genesing gekom, maar uit daai wonde het baie bloed gevloei. En daarom kan ons bid vir almal wat siek is. Here, ons kan sing soos die koortjie, daar is krag, wonderbare krag. Daar is oorwinning en daar is genesing. Kosbare bloed van die lam. Halleluja, dankie dat ons die bloed het as die enigste middel wat alles laat werk, wat die woord sê, U sal vir ons doen. Verheerlik U dan in hierdie dag, en elke sieke wat U gesond maak. En ons prys U vir genesing, deurdat U van U krag laat uitgaan tot goddelike genesing. Baie dankie daarvoor. So bid ons saam vir al die gebedsversoeke. Hulle is almal by die Here bekend. En o, Here Jesus. Halleluja. Daar is krag in gebed. Maar ons weet, Here, die krag in gebed kan alleen in werking kom as ons self deur die bloed gekom het. Baie, baie dankie dat U hierdie gebedsversoeke hoor en antwoord. En U naam sal verheerlik word. Dankie, Here, dat U dan elke een sal seën met 'n wonderwerk deur die kosbare bloed. Prys U daarvoor. So bid ons weer saam vir al die plekke waar daar reën nodig is in ons land, buurlande, reg oor die wêreld, waar mense bid vir reën, dat die Here vir hulle reën gee. Here, U het alles daar gestel, die son, die maan, die sterre, die wolke gemaak, alles. Alles is daar, sodat daar reën kan wees. Ons moet net vra, en ons weet dat die Here doen. Baie dankie dat U ook die mense wat op daai plekke bly,
waarlik sal krag en deur sal dra tot verheerliking van die naam en ons eer U ook daarvoor. Baie dankie dat ons kan bid vir die onfeilbare woord. Laat die woord dan vandag weer met ons spreek. Here, nie net met my nie, maar met elke een wat dit hoor. Dankie dat ons kan ore het, wat kan hoor wat die Gees aan die gemeente sê. Dankie dat ons ore bestryk is met die bloed van die lam, sodat die waarheid alleen kan ingaan vind in ons siele. Here, want dit is voedsel vir die siele, die woord van God. Baie, baie dankie dat U ons dan so saam seën en die woord seën. Laat dit alles sal gebeur onder U kosbare bloed en ons prys U daarvoor. Amen en amen. Prys die Here, ons is dankbaar om saam te wees. Groet U almal in Jesus se mooi naam. Ek is pastoor Flippie Gerber en halleluja. My telefoonnommer is 082-874-1705. Nou, ons het laasweek oor 'n paar dinge gepraat wat baie belangrik is. Hoe dat die Here vergifnis bewerk het vir Adam en Eva. Deur die bok wat hy geslag het. En hulle het natuurlik aangetrek het met 'n kleed, 'n boekleed, 'n garment soos dit Engels genoem word, of 'n mantel. Maar dit is om die hele liggaam toe te maak. En as ek praat van liggaam toe maak, dan is dit arms en bene alles ingesluit. Halleluja. Om die naaktheid van die mens te bedek wat deur sonde veroorsaak is. En dit is so belangrik om dit te weet dat die Here het reg in die begin eintlik meer gevoel gehad met die mens nadat die mens gesondig het. Alhoewel daar eers vervloekinge was en straf was, het die vergifnis deur die bloed van die bokkies wat vergiet is, gekom na die mens toe. En dit is waarom die Here vir Kain die dood gemaak het, want dit sou vir die Here makliker gewees om dit te doen, maar die bloed van sy broer, en dit moet ons altyd onthou, die regverdige bloed van die regverdiges, wat gemartel word en vervolg word en verdruk word en doodgemaak word. Daardie regverdige bloed roep altyd vergifnis uit vir hulle wat hulle martel, vir hulle wat hulle doodmaak, vir hulle wat hulle onderdruk. Hulle roep altyd vergifnis, want dit is deel van bloedvergieting. Die oomblik as jou bloed vergiet word, ek is 'n onskuldige mens deur 'n moordenaar doodgemaak word. Daardie bloed van hy onskuldige mens roep outomaties vergifnis vir die een wat hom doodgemaak het. Dit is wanneer aan bloed vergiet word, dan kom daar vergifnis na vore. Dit het God bepaal in die tuin van Eden. Halleluja. En dit is waarom dit vir my so wonderlik is om oor die bloed te praat, want wat ek al reeds gesê het, dat God werk net deur bloed. Christus werk net deur die bloed, en selfs die Heilige Gees. Want daar kan niks na vore kom as dit nie deur die bloed kom. Prys die Here. Selfs die wederkoms sal met bloed gepaard gaan. Want die kleed van die Here Jesus sal in bloed gedompel wees die dag as hy kom. Dit gaan alles met in en deur die bloed en met bloed. En een ding wat vir my baie duidelik is, wanneer ek gaan kyk na die Israeliete in Egipte, met die avondmaal, die Pasga wat gevier is, het die Here een ding gesê, as ek die bloed sien. Nou hier is 'n interessante ding. Die Here sê, as ek die bloed sien, sal ek by die huis verby gaan. Die Here wil nie die huis sien. Die Here wil nie die wat binne in die huise sien. Hy wil die bloed sien. En die verderf wat verby gegaan het, is die dood. Die ewige dood. En ons lewe word bedreig met die ewige dood. As die Here jou siel red, deur die bloed, dan alleen kan die verderwer verbygaan.
Maar, 'n baie belangrike ding. Die Here kyk nie na sy huis, of kyk nie na die liggaam van Christus, om te kyk wie's almal daar binne. Nou, en wat daar binne aangaan nie. Die heel eerste ding wat God wil sien, want die liggaam van Christus word die gemeente van God genoem. Die heel eerste ding wat God wil sien, as hy na die liggaam van Christus kyk, is bloed. As die Here na my en na jou kyk, wat is die heel eerste ding wat hy wil sien? Is bloed. Want jy sal deur die bloed erken word. Want as die Here die bloed sien, dan weet die Here, die verderwer sal verbygaan. En vandag preek hulle 'n evangelie sonder bloed. Dis liefde, dis genade, dis barmhartigheid, dit is 'n selfbeeld en dis daar wat die woord sê, as iemand agter my aan wil kom, moet hy homself verloor, sy kruis opneem en my volg. Nou, ek en predikers preek dit vandag en sê, maar ons het nie nodig om onsself te verloor nie. Ek wil vandag vir iets sê. Nou, as jy deur die bloed gekom het, dan moet jy een ding weet. Daar's net een ding wat die Here by jou wil sien, is bloed. Want net die bloed kan jou klere wit maak. Net die bloed kan jou vry maak. Net die bloed kan verlossing bring. Net die bloed kan jou uit gevangenskap laat ontsnap. En baie kinders van die Here sit, hoor wat ek vir, hy is gedoop in die Heilige Gees, hy spreek in die Heilige Gees taal, hy lees selfs tale uit, hy bring profesies in die kerk, hy bid vir siekes en al die dinge, maar hy sit in 'n gevangenis. Want dit is nou Flippie Gerber, of Jimmy Swaggart, of Copeland, Benny Hinn, dis. Die Here wil hulle nie sien nie. Maar ons kyk daarna, ons sien dit. Die Here wil die bloed sien. En wanneer mense na ons kyk, moet hulle ons sien as bloedgewastes. Nie in die werke wat ons vleeslik doen. Ek meen siekes gesond maak en hier word gedoop in die Heilige Gees en daar. Dis alles wat nodig is. Maar die belangrikheid van alles is, ons moet as verlostes deur die bloed gesien word. Want wat baie interessant is, as ek nie 'n verloste is nie, as die Here nie die bloed by my sien nie, dan kan my lig ook nie skyn nie. Halleluja. Dit is so wonderlik. Dit meen dan die bloed, as gevolg van die bloed, of deur die bloed, sal my lig skyn. Want wanneer ek gered word, my gees en jou gees, of elke mens se gees, is 'n lamp van die Here. En wanneer hierdie lamp die dag eers gered word, en hy word gereinig, dan kan daar olie gegooi word, dan kan sy lig skyn. Dit meen, selfs die lig wat jy moet uitgee na die wêreld, dit kom deur die bloed. Selfs jou preke wat jy bring, dit kom alles deur die bloed, maar wat se preke bring jy nou? Baie predikers staan op die kansel, en jy kan nie die bloed by hulle sien nie, want hulle preek nie oor die bloed. So wat preek hulle vir jou? 'n bloedlose evangelie. Ons in hierdie dae is besig en ons sien hoe dat die kerkwêreld verval het. Dis alle kerke, of hy Pinkster is, of hy groot kerk is, of hy Katoliek is, maak nie saak nie, of hy interkerklik is, en huisgroepe ensovoorts. Die mense kom nie meer by die bloed uit nie. En as gevolg van dit, is die kerk in die vervalle toestand.
Die verderwer kom by die kinders van die Here aan en hy verwoes hulle geestelike lewe. Waarom? Want daar is nie bloed nie. As jy kyk nou hoe dit gaan oor die kerke en wat hulle alles doen, ek wil net in aanvang. Ek meen, geen mens kan dit doen as hy deur die bloed gekom het. Maar, nou ja, die wysheid van hierdie ou wêreld, sê die Bybel is dwaasheid by God. En daar is net een wysheid by God, en dis die bloed van die kruis. En Jesus Christus het aan die kruis gehang, en hy is die wysheid van God. So, dit meen dat deur die bloed van die kruis, die woord van die kruis, die woord van die kruis, is vir ons redding. Halleluja, dit kom deur die bloed. Dit meen as ek oor die kruis praat, die kruis kom deur die bloed. Want hy is bevlek met die bloed van die lam. Ons wit klere kom deur die bloed. Ons feesklere waarvan die woord praat, kom alles deur die bloed. En die Here het die bloed alreeds bepaal in die tuin van Eden om vir Adam en Eva hierdie klere te boekleed te maak. En wat interessant is, die boekleed, daardie velle, kom deur die bloed. Want as daar nie bloed was, die sou daar nooit velle gewees het. Maak jou vel seer, en kyk wat kom my. Bloed. En dit is vergieting van bloed. Dit meen, selfs hulle kleed wat die Here gemaak het, wat ons kon sien, hierdie velle, dit het deur bloed gekom. Halleluja. Vandag kom alles deur sintetiese materiale. Daar's geen bloed in. Halleluja. En dit is, en het lyk vir my dat die kerk dra ook sintetiese, geestelik, sintetiese klere, wat van sintetiese goed gemaak is. Want daar is geen krag nie, want die bloed is nie daar nie. Daar is geen verlossing nie, want die bloed is nie daar nie. Sonde word goedgekeur, want die bloed is nie daar nie. Word wêreldsgesindheid, die bloed is nie daar nie. Word wêreldgelykvormig, die bloed is nie daar nie. Ek meen, vroeger jare het ons die ou mense, die kinders belet om na disco toe gaan. Vandag hoef hulle net kerk toe te gaan, want al die liggies en al die musiek en al die geraas is daar so klaar. Ek meen, hulle moet net saam dans. Dis al. Daar is nie meer bloed nie. En dis waarom hierdie lied wat ek gesing het, vir my so wonderbaarlik is. Ek wil net vinnig hier dit noem. Ek gaan ietsie noem hier so, by die hy sê, was jy ooit by Jesus vir die reiniging? Nou, ek wil dit vir jou vra wat na die woord luister. Was jy ooit by Jesus vir die reiniging? Hy sê die mooi woorde. Wandel jy nou daagliks met jou heiland saam? Deur die kosbare bloed. Halleluja. Dit meen, ek kan nie eers met die Here wandel as ek nie deur die bloed is gekom het nie. Dit meen, as die Here moet na my kyk, moet hy die bloed sien. As ek hom volg. Halleluja. Hy sê, rus jou siel volkome op sy grote naam. Wat? Ja, wanneer? Deur die bloed. Ek wil nou vandag vir u sê, die bloed is die sekerheid van alles wat die Here vir my kan doen. Daar is niks so verseker soos die bloed. Niks. Want as ek deur die bloed, in die bloed, dan kan ek verseker wees van alles. Nou gaan die woord van die Here ver. Ek praat nie fisies nie, halleluja. Hierdie jou vreeslike lewe, hierdie ek, halleluja. Ek meen, as jy nou kyk hoe die mense hulle liggame behandel, dit verf, dit tattoo, dit doen alles. Nou is hulle kinders van die Here, nou staan hulle voor die spieël. Nou verf hulle alles toe en hulle tattoo alles toe. Hierdie beeld van die bloed wat ek moet uitdra is nou bemors met verf en tattoos en wat en alles. Want as jy deur die bloed kom, sal jy dit nie doen nie. Want die bloed maak wit en skoon en rein. As jy gaan nou te ver. Ek het nog nie ver genoeg gegaan. Want die belangrike ding
dat die siel wat binne is, hy moet deur die bloed kom. Want dis hy wat gered moet word. En as hy gered is en hy kom deur die bloed, dan outomaties werk dit deur in jou liggaam. Dis waarom die Here gesê het vir die Fariseërs, julle maak die beker aan die binnekant skoon. Ek gaan die buitekant skoon. Ek maak hom binne en buite skoon. Dit meen die Here, waar begin die Here? Binnekant. Want as hy binnekant begin, deur sy bloed en hy maak skoon, dan word die uiterlike ook deur die bloed skoon gemaak. Halleluja. Prys die Here. Ek wil nou vandag vir jou sê, jy kan sê, ag wel, ek glo nie daai is sonde en ek glo nie daai is sonde, ek glo nie daai is sonde. Tattoos is nie verkeerd en dis nie verkeerd en dis die kleredrag nie verkeerd en ensovoorts. Jy kan glo net wat jy wil. Weet jy waarom glo jy net wat jy wil? Want jy het nog nie deur die bloed in die bloed gekom. Wanneer jy nou vir my sê, ek is nie deur die bloed gewas, ja, ek wil dit vir jou sê. Want waarom lyk jy aan die uiterlike kant so fyn? Wêreldsgesind, wêreldgelykvormig. Waarom? Nadat jy as 'n priester geroep is. Christus het jou as 'n priester gemaak vir sy God en Vader. Halleluja. Ja, maar as ek nie dit en dit kan doen nie, dan kan ek nie die Here dien nie. Hou eerder op die Here dien en kom tot bekering. Deur die bloed, dat jy gereinig kan word. Halleluja. Hy sê, is jy ook bereid om aan die fees te sit? Jy kan alleen aan die fees eendag gaan sit. Deur die bloed, want deur die bloed ontvang jy feesklere. Jy ontvang ook die wit kleed. Halleluja. Dit meen, hierdie wit kleed wat jy ontvang is 'n feeskleed. En jy kan dit alleen verkry deur die bloed. Jy moet sorg dat dit rein en wit gewas word deur die bloed van die lam. Halleluja. Dis jou werk. Dink jy die Here het sy bloed vir ons gegee en nou moet hy sorg dat ons skoon bly? Wie is jy? Jy moet sorg, want jy het die bloed tot jou beskikking. Jy moet sorg dat jy rein bly. Halleluja. En as die bloed jou rein gemaak het, dan kom die woord in werking, die waterbad van die woord. En dit hou jou rein, dit meen dit wat in die Bybel geskryf staan, moet jy glo met jou hele hart en dit so doen, want dit hou jou rein. Weg van wêreldsgesindheid, wêreldgelykvormigheid, weg van al hierdie kleredrag en tattoos en goede wat die mense op hulle liggame plak. Weg daarvan. Halleluja. Hy sê, lê die sonde af wat jy nog so besmet, deur die bloed van die lam. Die fontein vloei nog, wat nou jou siel kan red, halleluja. Die fontein vloei, prys die Here, elke oomblik van die dag, want die bloed van die lam, dis soos die vrou, die weduwee, wat sy kruike nooit opgehou het om vol te bly nie. Sy het altyd gegee, daar was altyd gewees, sy het verkoop daarvan. Nou die bloed van Jesus is 'n fontein wat nooit ophou vloei nie. Hoekom? Want in hierdie fontein kan ek rein gewas word. Waarom dink jy preek die predikers nie meer oor die bloed nie? Want hulle self is bang vir die bloed. Halleluja. Ek wil dit weer sê, dat daar is niks wat God doen sonder bloed. En ek wil nou vandag vir u iets gee wat die Here vir my gegee het, wat vir my wonderlik was. Die Here het dit al 'n hele paar jaar gelede gegee. Ek het dit nog nooit werklik gepreek nie, maar ek wil vir u iets lees uit die woord van die Here, en dit is in Hebreërs, waar die Bybel sê, kom ons gaan net gou soontoe. Halleluja. Prys die Here. Hy sê in Hebreërs hierdie mooi woorde.
kommentarie, wil dit net kry. Kom ons gaan die Hebreërs, die 9de vers. En van die 9de hoofstuk, die 6de vers. En nadat hierdie dinge so ingerig was, het die priester wel gedurig in die eerste tabernakel ingegaan om die dienste te vervul. Nou, wat interessant is, die hoë priester kon nie ingaan sonder bloed nie. Hy kan nie ingegaan het sonder bloed nie. En hier is 'n belangrike ding. Ons praat baie van ons moet met vrymoedigheid ingaan na die troon van genade. Ek wil nou vandag vir u sê, jy kan nie sonder bloed ingaan nie. Jy kan nie op regverdige dade staat maak nie. Jy kan nie op jou goeie dade staat maak nie. Jy kan nie op dit wat jy doen vir die Here, al het jy miljoene mense bereik deur hierdie evangelie, nou jy kan nie daarop ingaan by die troon van genade. Jy kan alleen daar kom deur die bloed. Dus, maar baie mense hulle seëninge verloor. Halleluja, praat van geestelike seëning. Hy sê maar in die tweede, die hoë priester alleen, eenmaal in die jaar, nie sonder bloed nie, want hy offer vir homself en vir die sondes van die volk wat hulle uit onwetendheid begaan het. Dit meen, hy kan nie sonder bloed ingaan nie. En selfs die priesters kan nie sonder bloed werk nie, in die tabernakel nie. En nou gaan hy verder. Hy sê, waarmee die Heilige Gees dit duidelik maak, dat die weg na die heiligdom nie geopen is, solank as die eerste tabernakel stand hou nie. Dit meen, hy praat hierso eintlik van 2 tabernakels. Nou, ons ken almal the Feast of the Tabernacles. Ek weet, daar is boeke geskryf daaroor en so aan. Maar wat vir my baie belangrik is in die woord van die Here, hy praat van 2 tabernakels. Nou, ek gaan net vir u lees oor die eerste tabernakel in ons tyd. Die tweede tabernakel, die weg na die heiligdom kan nie geopen word vir ons, solank as die eerste tabernakel bestaan nie. Nou die eerste tabernakel is die tabernakel van wat in die woestyn was, wat Moses gebou het. Die tweede tabernakel is die hemelse tabernakel, maar die tweede tabernakel is die eerste een, en die aardse een is die tweede een. Maar vir ons as mense is die aardse een die eerste, en die hemelse die tweede. Want, waarom die aardse eerste moes wees, is dat ons moes die eerste tabernakel bediening verkry, sodat ons by die tweede tabernakel, wat eintlik die eerste een is, deur die bloed agter die voorhangsel kan ingaan. Wie? Elke een van ons. Waarom? Omdat God ons geroep het en dat die Heer Jezus as hoëpriesters ons priesters gemaak het vir sy God en Vader. Hy sê priesters en konings, maar ons is nou met die priesterskap te doen. Sodat ons agter die voorhangsel kan ingaan deur die bloed van Jezus. Die eerste tabernakel kon net die hoëpriester ingaan en dit deur die bloed van bokke en stiere. Nie met sy eie bloed nie, want sy eie bloed kan ons nie agter die voorhangsel inbring. Halleluja. Maar in die Nuwe Testament kan ons agter die voorhangsel ingaan, want Christus was die voorloper daarvan. Hy die weg na die heiligdom, die allerheiligste vir ons oopgemaak. Dit is waarom toe hy die dag sterwe aan die kruis, toe skeer die voorhangsel in die tempel in 2 van bo tot onder. Waarom? Want die oomblik toe Christus sterwe, die krag in die bloed, wat nou na die mens toe gaan, elkeen wat 'n priester geword het in Christus, daai mens vrymoedigheid kan hê om deur die voorhangsel, agter die voorhangsel in te gaan, na die heiligdom, elke een van ons.
Maar dit kan nie gebeur het solank as die eerste tabernakel nie. Ek het in my lewe baie keer gevra, Here, hoekom moes die eerste tabernakel tot niet gaan? Hy het nie tot niet gegaan nie, maar hy was nie meer in werking nadat Christus gesterf het. Halleluja. En ek wil net so 'n paar verse lees. En dit was vir my baie mooi. Net as 'n bewys. Hy sê in Eksodus 25 vers 9. Hy sê vir Moses moet die tabernakel bou. En die Here sê vir hom, volg ons alles wat ek jou laat sien. Die voorbeeld van die tabernakel en die voorbeeld van alles wat daarby behoort. So moet julle dit maak. Wat was die voorbeeld wat die Here vir Moses gewys het? Was die hemelse tabernakel. Waar op die berg, ons sal nou daarby kom. Maar die Here wys om die hemelse tabernakel. En die Here sê, volgens hierdie plan. Halleluja. En hier is in my wonderlik, dat hy moes dit net so bou soos die hemelse tabernakel. En wat vir my wonderlik is van die tabernakel, ek wil dit net gou sê, is dat alles is met tentseile gemaak. Behalwe die gereedskap en die tafels en al die goed en die waskom en die altaar. Maar verder is alles met tentseile gemaak of met velle gemaak. Maar die velle is ook soos tentseile gespan oor die tabernakel self. Halleluja. Ek meen die omheining was tentseile gewees. Dit is ook alles velle gewees. Maar alles het saamgewerk. En dit is waarom dit die tent van samekoms genoem word. En dan die allerheiligste word die tent van getuienis genoem. Daarin het die ark van getuienis gestaan. Dit is die tent van getuienis, daar die allerheiligste. En niemand kon na hierdie tent van getuienis ingaan nie, behalwe die hoëpriester, eenmaal 'n jaar met die bloed van stiere en bokke, sodat daar vergifnis van sonde vir die mens kan wees. En dit is baie belangrik om te onthou, dat met die eerste tabernakel is daar net vergifnis, en die vergifnis vir sondes het deur die bloed van bokke en stiere gekom, en selfs ook van mense. En hier is die verskil. Halleluja. Hy sê, ek wil net lees, 26 vers 30, so moet jy dan die tabernakel oprig volgens die plan wat jou op die berg getoon is. 26 vers 1, en die tabernakel moet jy van 10 tentdoeke maak, van fyn dubbele draad linne, en persrooi, en bloedrooi stowwe, met gerubs, as kunswerk, moet jy dit maak. Halleluja. En dan praat hy weer van die tabernakel en sy tent en sy dekkleed ensovoorts. En dan praat hy ook in die 18e vers van die 35ste hoofstuk Eksodus, die penne van die tabernakel, die penne van die voorhof, met sy lyn. Dit meen, daar is penne en lyne. Nou hier is vir my die wonderlikste. Dat die tabernakel en die tent van getuienis, met die ark van getuienis, is in die hemel. En weet jy wat vir my wonderlik is? Dis nie 'n gebou nie. Dis 'n tent van samekoms. Waarom is dit nie 'n gebou nie? Halleluja. Want as die mense meer word, die bloed gewas is, kan die seile met penne en lyne, kan dit groter gemaak word, sodat almal kan inkom. Dis waarom dit 'n tentwoning is. Daar kan altyd plek gemaak word vir nog een. Halleluja. Dis waarom hy sê, dat hy span sy tent oor ons uit. Halleluja. Halleluja. Want waar kan ons nou in beweeg? Agter die voorhangsel. In die heiligdom. In die allerheiligste. Saam met Christus. Maar weet jy wat? As jy nog nooit daar was nie,
kan jy nie daaroor preek nie. En hoe min predikers preek dit vir die volk van God. Hierdie dinge. Want hy weet nie wat het is nie. Hy weet nie dat dit gaan oor agter die voorhangs en dit gaan nie nou meer net om die volk van God in 'n lekker tyd te hê nie. En amen te roep en halleluja te roep en lekker te dans en musiek te speel en te sing. Dit gaan nie net daaroor nie. Dit is die uiterlike vertoon wat plaasvind van die heerlikheid wat binne is, maar die heerlikheid wat van binne is, kom net van een plek en dit is agter die voorhangsel heen. En om daarin te kom, moet ek in die bloed kan beweeg op die bloedspoor van Christus tot agter die voorhangsel heen. So dit wat belangrik is vir die volk van God, ek wil sê amper vir die kerkwêreld, is die bloed. Jy sal nooit deel word van die gemeente van die eerstgeborenes as jy nie deur die bloed gekom het. Ja, maar ek moet dit glo in die naam van die Seun van God en ek moet dit glo dat Jesus Christus die Seun van God is, dan sal ek gered word. Wie alleen aan jou vertel? Ja, maar die Bybel sê so. Gaan lees die Bybel verder. Die Here Jesus sê, as jy in my glo, soos die skrif sê, dan sal die volgende met jou gebeur. Wat sê die skrif? As ons sondes bely met berou, jou sonde bely met berou, dan sal jy vergewe word en gereinig word van alle sonde. En hier is die mooi van die saak. Ek wil net gou verder gaan. Halleluja. Praat hy baie, in Exodus praat hy baie van die tentdoeke wat saamgevoeg is, die bokhaar waarvan die tentdoeke gemaak is. Hy sê in die 40ste hoofstuk van Exodus, die 34ste vers, hy sê, en toe die volk die tent van samekoms, toe het die volk die tent van samekoms oordek. Hy sê eintlik in die tweede versie, en op die dag van die eerste maand, op die eerste van die maand, moet die tabernakel van die tent van samekoms opgerig word. En nou sê hy, toe dit opgerig is, toe het die volk die tent van samekoms oordek. Ek wil nou vandag vir iets sê, dat die volk wat hierdie tabernakel oordek het, as jy wil nou praat van die wolke van die hemel waarmee die Here Jesus gaan kom, dis dieselfde wolk. Want die Here het in die Ou Testament homself uit die wolk geopenbaar. Gaan lees God se woord veral terwyl die Israeliete getrek het vir 40 jaar in die woestyn. Daar was 'n wolk in die dag en 'n vuurkolom in die nag. Waar was die Here gewees? As Moses tot die Here geroep het, dan het die Here vir Moses uit die wolk geantwoord. So Christus, die Seun van God, vind jy in sy wolk. In Daniël 7 het die Seun van die mens op 'n wolk ingekom voor die Vader. Op sy wolk. Dis sy ryperd. Halleluja. En hy kom weer met die wolke. Hy het met die wolke weggevaar, hy kom weer met die wolke. Dit meen die wolke is deel van Christus. Daar is 'n wolk. Hierdie wolk bedek om, sodat ons hom nie kan sien nie. Maar hy's in die wolk. En jy kan die skrifte deurgaan, reg deur die skrifte is dit so. Wanneer daar van 'n wolk gepraat word, veral soos hierdie een woord. Hy sê, halleluja. En die heerlikheid van die Here het die tabernakel gevul, want die wolk het oor die tabernakel gekom. Hy sê die 35ste vers van die 40ste hoofstuk, en Moses, sodat Moses nie in die tent van samekoms kon ingaan, omdat die wolk daarop gerus en die heerlikheid van die Here die tabernakel vervul het. Dit meen Moses kon nie eers ingaan nie. Wat? 'n wolk! Halleluja. O, prys die Here. En die woord van die Here sê,
dat, hy sê op een plek, hy sê, die tabernakel is onder julle opgerig en my siel sal geen afskeer in julle hê. En dan het hy natuurlik al die ander goed wat hy nou byvoeg, maar hierdie was vir my ook interessant geweest, dat in hierdie, hy sê, kom ons lees het Numeri 9 vers 15, en op die dag toe hulle die tabernakel opgerig het die wolk die tabernakel en die tent van getuienis oordek, en in die aand was dit oor die tabernakel soos die gedaante van 'n vuur tot die môre toe. Halleluja. Hoor wat sê die woord. 1 Kronieke 17 vers 5. Ek het nog in geen huis gewoon van die dag af dat ek Israel laat optrek het tot vandag toe. Dus ek het in geen huis. Nou hier is interessant, ek wil dit net vinnig noem, dat die Here het nie is in die tempel gebly. Die Here het in geen huis gebly. Geen huis wat met mense hande gemaak is. Op hierdie aarde. Geen. Maar hoor wat sê. Hy sê, maar ek het gekom van tent tot tent. Waar die tent? Die tent van die tabernakel. Waar die tent nog? Ons is 'n tent woning. O, prys die Here. Hy sê, maar ek het gekom van tent tot tent en van tabernakel tot tabernakel. Waar die tabernakel? Van die eerste tabernakel wat in die hemel is, na die tweede tabernakel op aarde, wat eintlik die eerste op aarde is. Nou, ek het van tabernakel tot tabernakel gekom. Halleluja. Sodat hulle wat gered word deur my bloed, los kan kom van hierdie aardse tabernakel en weer in die hemelse tabernakel kan inbeweeg, saam met my. Van tabernakel, die tabernakel is die enigste woonplek wat God op hierdie aarde gehad. En wat interessant is, ons liggaam is 'n tempel van God, waarin die gees van die Here woon. Maar hierdie tempel is 'n tentwoning. En omdat ek 'n tentwoning is ek 'n tipe tabernakel wat gedoen word. Want hier binne in my en in u moet daar gedurig gewerk word met die bloed, sodat ons in die allerheiligste kan ingaan. En dit maak van ons deel van 'n hemelse tabernakel. Halleluja. As ek dit so kan kyk, ons is eintlik klein tabernakeltjies. Maar hierdie goed is vir my so wonderlik, dat die Here het alles volmaak gemaak. En alles kon alleen volmaak word deur die bloed van Jesus. Nie jou geloof nie, nie jou werke nie, niks. Psalm 78 vers 60, en hy het die tabernakel in Silo prys gegee, en die tent wat hy opgeslaan het onder die mense. Ek gaan nou net die vers lees, maar hier is Josua, in die tyd van Josua, het hulle die tabernakel in Silo opgeslaan. Maar daar het 'n dag aangebreek, dat die Here God hierdie tabernakel prys gegee. Dit meen, hy het nie langer in dit gebly nie. Hoekom nie? Want Dawid wou 'n tempel bou. En die Here sê toe, maar jy kan nie, want Johannes vol bloed. Jou seun sal hom bou. En die oomblik toe die tempel gebou word, toe word die tabernakel, die skrifte is alles hier, word die tabernakel in die tempel weggeneem. Dit meen, God gee sy woning op aarde, die tabernakel, prys. En dan word 'n tempel opgerig. En hy kan nie in die tempel woon nie. Want die woord sê, die Here sê, ek kan nie in die tempel woon nie, want hy het met mense hande gemaak. Ek sal my naam daar laat woon. Dis al, sy naam daar laat woon. Baie interessant. Enige kerk op hierdie aarde, ek gee nie om hoe heilig hulle is nie. Die Here woon nie in die kerkgebou nie. Ons noem dit die huis van God. Ons moet dit eintlik noem die huis van sy naam. Die huis van sy naam. Dis waarom hy sê enigeen wat as daar probleem is, die Here maak die belofte aan Salomo, en hulle kyk op na die huis, waar my naam woon, dan sal die Here hulle antwoord. Halleluja.
Net die naam van die Here woon vandag in die kerk. Nie eens in die gebou nie. Waar? Hier. Ons is die tabernakel waar God woon. Ons dra die Here in 'n kerkgebou in. En as ons uitloop, vat ons dit saam. Dit bly nie agter nie. 'n Kerk beteken niks. Almal is ge-worry oor die kerk vandag. Ek wil vandag vir u sê, God het die kerk prys gegee. Hy woon nie daar nie. Hy soek nou weer tabernakels om in te bly. En dis ek en u, tentwonings. Hy het die tabernakel prys gegee vir 'n tempel. En die Here is besig om hierdie klomp tempels, hierdie kerkgeboue prys te gee. Hoe? Want die ongeregte, wêreldgesind, die wêreldgelykvorm, die sonde, het in die kerk ingetrek. En die predikers keer alles goed. Halleluja. Ou Pinkster is nou vir jong predikers tradisie. En God, in ons tradisie, maak die woord van God kragteloos. Dit meer in ons ou Pinkster mense se tradisie, maak die woord van God kragteloos. Terwyl die woord van God kragtig gewerk het in die dae van die ou Pinkster wat ons in hierdie land gehad het. Waar is dit vandag? Nergens nie. Kerke vol mense, met niks. Halleluja. En dan sê Jesegiel 37 vers 27, en my tabernakel sal oor hulle wees, en ek sal vir hulle God wees, en hulle sal vir my volk wees. Waar die tabernakel? Die hemelse tabernakel sal oor ons uitgespan word. Halleluja. Ons is eintlik klaar daar, deur die bloed. Want ons kan agter die voorhangsel ingaan in die heiligdom in, saam met die Here Jesus. Dis die tabernakel wat die Here oor ons gespan het. Dis nie 'n gebou nie, dis 'n tentwoning. Halleluja. Hy sê, en ek sal vir hulle God wees, en hulle sal vir my volk wees. Waar? Die tabernakel, oor die tabernakel. Halleluja. Daarom sê in die Hebreërs 8 vers 2, Christus 'n bedienaar van die heilige dinge en van die ware tabernakel wat die Here opgerig het en nie 'n mens nie. Die hemelse Moses het een opgerig met die helpers, maar die Here God het een opgerig in die hemel sonder die hulp van 'n mens. Halleluja. Dis waarom niemand kan my keer om in te gaan. Want geen mens kan dit verhoed nie. Daarom sê die Here, ek het vir jou geopende deur gegee. Niemand kan keer dat ek in hierdie tabernakel van die hemel kan ingaan. Niemand nie. Al beskuldig hulle my, en maak hulle wat, hulle sê jy hoe sleg, wat ook al, maak die saak nie, hulle kan jou nie verhinder. Want deur die bloed sal jy kan ingaan. Prys die naam van die Here. Dan sê die 8 vers 5, Hebreërs, hulle wat 'n afbeelding skaduwee van die hemelse dinge bedien. Halleluja. Dit meen die priesters, die profete en die hoëpriester. Die tabernakel in die woestyn is 'n afbeelding van die hemelse. O, prys die Here. Soos Moses 'n goddelike bevel ontvang het toe hy die tabernakel sou voltooi, want hy het gesê, kyk, dat jy alles maak volgens die voorbeeld wat jou op die berg getoon is. Dit wil die Here sê, jy moet seker maak dat jy hom presies maak soos die hemelse tabernakel. En dan natuurlik het ons in die tabernakel die kandelaar en toonbrode, die heilige genoem word, die allerreinste genoem word, die voorportaal is daar en al hierdie dinge. Hy sê hierdie mooi woorde, Hebreërs 9 vers 6, en nadat hierdie dinge so ingerig was, het die priesters wel gedurig in die eerste tabernakel ingegaan om die dienste te vervul. Halleluja. Ons as priesters wat hierdie hemelse tabernakel ingegaan het deur die bloed. Ons moet nou die dienswerk voltooi hier op aarde. Deur wat? Deur die bloed. 'n Priester kan nie sonder bloed werk nie. Wys vir my in die hele skrif dat 'n priester sonder die bloed kan werk. Hy kan nie. Maar die mense, die predikers vandag werk sonder die bloed om mense te behaag, om lidmate in die kerk te kry.
Hy sê in Hebreërs 9 vers 8, waarmee die Heilige Gees dit duidelik maak, dat die weg na die heiligdom nog nie geopen is, solank as die eerste tabernakel stand hou. Dit meen, die eerste tabernakel moes prysgegee word. In Silo, dit is interessant, waar was die profete gedurig by mekaar? In Silo, waarom? Want die tabernakel was daar. En dit het weer gegaan met Dawid, tot by Dawid, en toe Dawid 'n tempel wou bou, ek meen, en sy seun Salomo die tempel bou, dus die tabernakel se tyd hier op aarde verby. Nee. Dit meen, hy kon nie meer stand hou nie, alhoewel dit in die tempel, die dienswerk verrig is volgens wat in die tabernakel was, en alles wat in die tabernakel was, ook in die tempel was. Nee, het daar die tabernakel stand gehou binne in die tempel. En dit is waarom die tempel afgebreek word. Want dit kan nie stand hou nie. Eerste keer, tweede keer, net na Christus, is die tempel weer afgebreek. Waarom? Want daar gaan nou, die tempel gaan nie meer die dienswerk verrig vir my siel nie, deur die bloed nie. Die hemelse tabernakel sal dit nou doen. So, die eerste een is weg. Halleluja. En die hemelse ene gaan voort. Hy het nog nooit opgehou, want hy was voor die eerste wat ons ken, die tabernakel op aarde. So, hy gaan deur. Halleluja. En dit hou nooit op nie, want dit is vir ewig. Prys die Here. En met Christus wat gesterf het en die voorhangsel het geskeur, toe kom die tweede tabernakel, die hemelse een vir ons, kom in werking. O, halleluja. O, halleluja. Prys die Here. En hierdie keer is dit nie die bloed van stiere en bokke en mense nie, maar die bloed van die lam van God. Oh, glory to God. Hy sê Hebreërs 9 vers 11, maar Christus wat optree as hoëpriester van die toekomstige weldaad, het deur die grotere en volmaaktere tabernakel, wat nie met hande gemaak is nie, dit wil sê, wat nie aan hierdie skepping behoort. Oh, glory, halleluja, halleluja, halleluja. Die tabernakel waarin ek en u kan ingaan, behoort nie aan hierdie skepping nie. O, prys die Here. Mense, kom ons word wakker. En om hierdie tabernakel wat nie aan mense behoort nie, halleluja, aan hierdie skepping behoort nie, om hierdie tabernakel gedurig deur in te gaan, deur die bloed van die lam tot agter die voorhangsel. Ons moet dit doen. Ek weet die predikers kan by die erediens Sondag vir Sondag net oor die bloed in die kruis preek. Dis al. Sodat ons elke dag ons kan reinig en skoonmaak, sodat ons agter die voorhangsel kan ingaan deur die bloed van die lam. Dink jy om net ou gebedjie op te sê, nou moet die Here jou antwoord. Ek wil net vandag vir jou sê, hy sê dit in Hebreërs, en ons almal ken die skrif baie goed, hy sê dit so mooi, en ek gaan dit nou vir u lees. Halleluja, prys die naam van die Here. Kom ons lees die 4de hoofstuk wat sê hy. Hy sê, en terwyl ons, 4de hoofstuk die 14de vers, terwyl ons dan 'n groot hoëpriester het, wat deur die hemele deurgegaan het, halleluja, hy het die hemele deurgegaan, naamlik Jesus, die Seun van God, laat ons die belydenis vashou. Hy is die belydenis van ons saligheid, en van ons geloof, en godsaligheid. 15de vers, want ons het nie 'n hoëpriester, wat nie met ons swakhede medelee kan hê nie. Weet jy wat? Hierdie hoëpriester het in die tuin met Adam en Eva se swakhede medelee gehad, en hy slag gebok, en hy bloed word vergiet, sodat daar van 'n vergifnis kan wees. Wat dink jy, as daar nie vergifnis was nie, sou die vervloekinge, die mensdom uitgewis het. Vergifnis
die behoud van die mensdom. Bloedvergieting was die behoud van die mens. En daardie tyd het die Here Jesus, daardie tyd het God al met die mens medelee gehad. Ek dink toe die Here die mens sien met sy vye blare aan. Hy sê die skrif, God het berou gehad dat hy die mens op hierdie aarde gemaak. Hy het nie berou gehad dat hy die mens gemaak het. Hy het berou gehad dat hy die mens op hierdie aarde gemaak het. Maar kyk hoe lyk hulle. As hy hulle in die paradys gemaak het of in die hemel gemaak het, sou dit nie gebeur het. Maar God het 'n geslag gesoek. 'n mens. Halleluja. Gebore uit God. Deur sy seun, want sy seun is die goeie saad. Die onverganklike, onverderflike saad. Halleluja. En hier staan Adam en Eva, verwese, naken, al het hulle skorte aan. En sy God se medelee met vergifnis maak Adam en Eva. Oh, halleluja. Maar wat sê hy? Wat nie met ons swakheid medelee kan hê nie, maar een wat in alle opsigte versoek is, net soos ons, maar sonder sonde. Sien, en hier is die verskil. Toe Adam en Eva luister na wat die duiwel sê, en sy woord in hulle val, toe ontkiem die kwaad ook in hulle. En toe eers word die sonde in die liggaam gevind. Oh, halleluja. En dit het die swakheid na vore gebring. Christus nie, hy was sonder sonde in die wêreld. Hy is versoek deur die duiwel. 40 dae, 40 nagte en die laagste 3 versoekinge. Ons ken dit almal. En hy het net vir hom gesê, jy mag die Here jou God nie versoek. En dit is die behoud van ons. Want Christus, halleluja, hy het nie geluister na die versoekinge van die vyand soos Eva nie, en na sy listigheid. Nee, hy het hom bestraf. Sonder sonde. Oh, halleluja. Sy bloed gevloei, vry van sonde, om vry te maak van Adam af. Halleluja. Hoor wat sê die woord van die Here verder. Hy sê, laat ons dan met vrymoedigheid na die troon van genade gaan, sodat ons barmhartigheid kan verkry en genade vind om op die regte tyd gehelp te word. Want elke hoëpriester wat uit die mens geneem word, tree ten behoeve van die mens op in die dinge wat betrekking tot God staan, om gawes en offers vir die sonde te bring. Wat doen die Here Jesus? Hoëpriester het 'n mens geword. Hy tree op ten behoeve van die mense. Om wat? Om gawes en offers vir die sonde te bring. Hy het nie nodig gehad om een keer te offer. En hierdie offer is vir ewig. Sy bloed eenmaal gevloei en hierdie bloed is vir ewig, doen die werk. Dis wat die Here, hy tree op in die hemelse tabernakel, agter die voorhangsel, in die heiligdom, tree hy op ten behoeve van ons. Hoor wat sê hy? Om gawes en offers te bring vir die sonde. Die Here sê, as iemand in jou sonde, al is het 70x7 vergeef hom. Waarom? Want die Here het geweet, hy het gaan optree ten behoefte van die mens. Nou, offers. Sê dit, offers en gawes. Dit meen, daar is een offer, maar hierdie offer het 2 werkinge. Die eerste is, ek wil dit net verduidelik, dat die eerste tabernakel, die aardse tabernakel, was daar net vergifnis van sonde. Reg deur die Ou Testament, tot en met Christus.
Toe Christus sterwe en hy staan op en hy verskyn met sy bloed voor die Vader, wat sonder sonde was. Toe bekragtig die Vader die bloed. En nou in die Nuwe Testament, by die tweede tabernakel, kry ons vergifnis en reiniging van die sonde. Baie mense glo hulle het vergifnis gekry wat 100% reg is. Die prediker spreek het so, julle het vergifnis. Maar hoeveel van daardie baie was ooit by Jesus vir die reiniging van sonde? Dit is wat die tweede tabernakel doen met die bloed van Jesus. Dis vergifnis en reiniging. Ons kan nie meer werk op die Ou Testament vir vergifnis nie, want dit is net vergifnis. En dis deur die bloed van bokke en stiere, en selfs ook mense het daar vergifnis vir ander gekom. Maar in die Nuwe Testament het daar nie net vergifnis gekom nie, maar ook reiniging deur die bloed. Is jy rein deur die bloed? Waarom omsingel die sonde jou so maklik? Waarom keer jy sonde goed in jou eie lewe? Waarom doen jy dit wat God se woord sê jy moet nie doen nie? Waarom soek jy verskoning in die woord selfs? Jy versoek God om 'n verskoning te hê om hierdie ding te doen. Want jy het nog nie deur die bloed gekom nie. Maar wat sê hy? Laat ons dan met vrymoedigheid na die troon van genade gaan, en ek wil vandag vir u sê, sonder die bloed, sal jy nooit by die troon van genade kan kom. Pastor, hoe kan jy dit sê? Ek wil vandag vir u sê, elke mens, hy kan die grootste, vuilste sondaar op in die aarde wees, as hy bid, hoor die. Maar om te kan deurgaan, tot agter die voorhangsel heen, na die troon van genade, want hierdie troon van genade staan in die heiligdom. Dis waar, ek en u wat gered is, wat deur die bloed gekom het, en in die bloed is, wanneer ons verkeerd gedoen het, kan ons met vrymoedigheid die vergifnis aanneem, maar omdat ek al deur die bloed gekom en deur die bloed kom, moet ek nou na die troon van genade. Deur die bloed. Want daar sal ek nie net barmhartigheid ontvang en genade vind nie, maar daar sal ek gereinig van al my sonde. Halleluja. Om net vergifnis te kry. En hoor wat ek vandag vir jou sê, jy kan elke dag jou sonde meer as 70x7 keer bely, en die Here sal jou vergewe, want hy self so gesê. Daar is altyd vir jou vergifnis. Vir die volk Israel, 'n jaar se sonde. Die hoëpriester gaan eenmal 'n jaar agter die voorhangsel in die heiligdom in. En 'n jaar se sonde van elke een van daardie volk en vir die hele volk word in een oomblik vergewe deur die bloed van bokke en stiere. Vergifnis is volop. Nou sê baie mense, ja, kyk wat hy hou aan sonde, hoe moet die Here hom vergewe? Ek wil vandag vir julle sê, die Here vergewe, en hy vergewe, en hy vergeet, en hy vergewe, en hy vergeet, hy vergewe, en die Here gaan nie jou sondes onthou nie, die Here gaan nie myne onthou nie, die Here gaan nie kyk wanneer ek sonde doen nie, hy is nie daar nie, hy is nie eers bewus van my sonde nie, is al wanneer hy bewus word van my sonde, is as ek my sonde bely. Dan sê ek vir die Here wat ek sondig, en dan weet hy dit. En as ek nou met berou na die Here toe kom, dan, en met trane en smekinge, dan sal die bloed my reinig, halleluja, en dan vergeet hy dit wat ek gedoen het. Oh, halleluja. Oh, halleluja. Waarom moet ons arm bly? Vergifnis. En katholieke kerk het hokkies waar die mense hulle sondes gaan bely, betaal hulle daarvoor. Die Here het niks daarmee te doen nie. As daar die persoon sy sonde bely, en hy erken het voor die Here, al betaal hy vir die belydenis, maak nie saak nie, die Here vergewe. Waarom? Want dit is die
tabernakel die hemelse tabernakel. Die eerste een tabernakel van vergifnis is uit die weg geruim. Nou die tweede tabernakel het 'n dubbele deel wat gewerk word. Vergifnis en reiniging van sondes. En dis waar die kerk kort kom. Hulle preek almal vergifnis, maar wie preek reiniging? Want dis 'n prys om te betaal. Oh, halleluja. Oh, halleluja. En dan sê Hebreërs 9 vers 21, en hy het ook die tabernakel en al die gereedskap van die diens net so met bloed besprinkel. Dit meen, halleluja, die Here sê, maak hom net so, en net so, soos die hemelse ene, jy moet net so maak. Waarom? Want die hemelse ene was die voorbeeld gewees, was die plan gewees, was wat die Here vir Moses getoon het. En weet jy wat het Moses daar binne gesien? In hierdie hemelse ene, alles is met bloed besprinkel. Net so Moses moet jy dit doen, net so moet jy bou, bloed besprinkel, die hemelse tabernakel, alles in die hemel is met bloed besprinkel, want is gereinig van die voetspore van die duiwel wat in die hemel was. Hy kan nie meer ingaan nie. Weet jy waarom? Hy kan nie deur die bloed beweeg. Halleluja. Maar ek en jy kan deur die bloed beweeg. Waarheen? In die hemel. Oh, halleluja. En wat sal die antichrist doen? En dit is laat bezig om te gebeur. Openbaring 3:13 vers 6. En hy het sy mond oopgemaak om te laster teen God, om sy naam en sy tabernakel en die wat in die hemel woon te laster. Dis een ding wat die antichrist met al sy mag gaan probeer afskaf. En dit is dat ons moet deur die bloed en in die bloed in die hemelse tabernakel gaan. Hy gaan dit belaster of laster. En weet jy wie gaan hom glo? Die kerk. Openbaring 21 vers 3, en ek het 'n groot stem uit die hemel hoor sê, kyk, die tabernakel van God is by die mens. Oh, glory. Oh, glory, die dag wanneer die Here Jesus kom. Eindelijk, na die 1000 jaar van vrede gaan dit gebeur. Hy sê in Openbaring 21 vers 1, en ek het 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde gesien, want die eerste hemel en die eerste aarde het verbygegaan. En die see was daar nie meer nie. En ek Johannes het die heilige stad, die nuwe Jerusalem sien neerdal van God op uit die hemel. Ek wil net vir u sê, die nuwe stad Jerusalem gaan uit die hemel neerdal op die nuwe aarde met sy hemel. Nie op hierdie ou aarde. Hy gaan verbrand. En sê verder, toe berei soos 'n bruid wat vir 'n man versier is. En ek het 'n groot stem uit die hemel hoor sê, kyk, die tabernakel van God is by die mens. Weet jy wat gaan gebeur? Die stad alleen gaan nie net neerdal, maar die hemelse tabernakel gaan ook neerdal op die nuwe aarde. Ouers wat gebeur het in die Ou Testament, die tabernakel. Oh, prys die Here, wat neergedaal het op hierdie ou aarde met sy hemel. Was 'n voorbeeld van wat gaan gebeur met die nuwe hemel en met 'n nuwe aarde. Nie die stad Jerusalem gaan neerdal op hierdie nuwe aarde nie, maar ook die tabernakel van God. En hier is 'n baie belangrike ding. As ons liggame 'n tentwoning is, wat eintlik 'n tabernakel is, my liggaam is 'n tempel van God waarin die gees van die Here. Hierdie tempel word afgebreek. Maar ons tentwoning word opgeslaan. Weet jy waarom? Want hy gaan weer opgeslaan word. Eendag. Maar dit is vir my die tentwoning
hierdie tentwoning wat ons het, gaan afgebreek word en hy gaan weer opgeslaan. Want dit is 'n deel van die tabernakel. En dit is wat alles gaan gebeur. Dit meen, hier staan ons saam met die Here Jesus. En as ons tentwoning 'n tabernakel is, wie is die tabernakel van God? Christus. Maar pastoor, hoe kan dit moontlik wees? Hoe kan hy, halleluja, hy kan wees wie hy wil. En dis bepaal deur die Vader. Want as jy na die tabernakel gaan kyk, dan is al die meubelstukke in die tabernakel die vorm van 'n kruis. Jy kan dit gaan kyk in die tabernakel. Nou, en wat stel die kruis voor? Christus. Nou, as hierdie hemelse tabernakel op die nuwe aarde neerdaan, dan sê dit net een ding. Dis Christus met die mens op die nuwe aarde. Halleluja. Maar om daar te kom, moet jy het nie 'n keuse nie, moet jy deur die bloed agter die voorhangs in die heiligdom kan beweeg, elke dag van jou lewe. Halleluja. Want as jy daar uitkom, praat jy anders, lyk jy anders, leef jy anders, dan toon jy jouself aan die mense as 'n ware kind van God. En as die Here na jou kyk, dan sien hy die bloed. Halleluja. Dan sien hy die bloed. Prys die Here. Hy sê in Psalm 76 vers 2, ook het in Salem sy tent verrys en in Sion sy woning. Halleluja. Nou hierdie laaste versie wat ek wil lees is baie mooi. 2 Samuel 7 vers 6. Ek het tog in geen huis gewoon van die dag af dat ek die kinders van Israel uit Egipte laat optrek tot vandag toe. Maar ek het rondgetrek in 'n tentwoning. Ek is 'n tentwoning, 'n tabernakel, waarin die Here saam met my rondtrek. Ek moet hom net volg. Halleluja. Want dis waar hy woon. En dit is waarom ek altyd sê, nee, ons as kinders van die Here gaan by die regterstoel van Christus deur die woord van God geoordeel word. Halleluja. Waarom? Want as ek wil hê dat die Here in my moet woon, sê die woord. Hy sê, ek het nie gekom te oordeel, maar die wêreld red. Maar as iemand na my woorde nie luister, ek oordeel hom, maar die woorde wat ek spreek, sal hom oordeel. Hy sê, en hy wat my woord liefhet en dit bewaar, dit is hy wat my liefhet, en ek sal hom liefhet, en my Vader sal hom ook liefhet, en ek en my Vader sal in hom kom woning maak. As jy wil hê die Vader, die Seun en die Heilige Gees moet kom woning maak in hierdie tentwoning, hierdie tabernakel, dan wil ek vandag vir jou sê, moet jy absoluut ingehoorsaam aan die woord van die waarheid 100% gehoorsaam is. 100%. Want dis al wat kan weghou dat die Vader en die Seun nie in jou sal woon. En dit is 'n gevaarlike plek om in te lewe. Moenie luister na wat elkeen sommer net sê. Vat God se woord en laat die Heilige Gees jou leer en lei in die hele waarheid. En jy sal op die plek kom waar die Vader, Seun en Heilige Gees in jou kan woon, en dan het jy vrymoedigheid om agter die voorhangsel in te gaan saam met die Here Jesus. Halleluja. Vader, baie dankie vir die onfeilbare woord. So dankbaar in hierdie dag. Here, dat die hele saligheid niks te doen met hierdie aardse goed. Niks. Ons aardse liggaam is klaar oorkleed
met 'n hemelse liggaam. My liggaam die tempel. Ek 'n tent woon, 'n tabernakel van die Here, waarin die Vader, die Seun en die Heilige Gees woon. Here, ons is klaar bekleed. Alhoewel hierdie ou tentwoning opgeslaan gaan, weet ons hy sal weer hy sal eendag weer opgeslaan. Wanneer hy afgeslaan word, gaan hy opgeslaan word. En Here, alleen hulle sinne wie in Christus is, want deur die bloed, in die bloed gekom. Oh, halleluja. Wat as verloste en bloedgewaste sal staan. Ek herken hom, halleluja, aan die merke van die wonde in sy hand. Ja, ek ken hom. Dis al hoe jy die Here gaan ken, is aan sy bloed. Selfs met sy wederkoms, Here weet ons, dat u kleed in bloed gedompel sal wees. En dit is hoe die hele wêreld ons sal ken, as die Messias wat daar reeds gekom het. Dankie daarvoor, in Jesus se naam. Amen en amen.